Sal jy ekstra kos bring? Ag ja, okay, goed. Alright. Kom ons raak slap voor die Here. Wat 'n voorreg, Here, het ons nie om te kan weet dat ons 24 uur van die dag in die teenwoordigheid wandel. Of ons nou ontbyt eet, buitekant rondstap, besig is om te werk. Weet ons wandel in die midde. Weet ons kan enige tyd met U praat. Here, want U is 'n God wat luister. U is 'n God wat bemoeienis maak met die kinders. U is 'n God wat sy liefde duidelik deurbreek in die wêreld waarin ons lewe en sigbaar word in die kruis van Golgotha. Here, ons wil U loof en prys met alles wat binne ons is. Vader, Seun en Heilige Gees. Nou Here, mag alles wat ons doen en alles wat ons sê, U naam groot maak, U koninkryk laat kom, van nou af en tot in ewigheid. Amen. Genade en vrede van God ons Vader en Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Bly nie eens besig om huiswerk te doen. Die volgende oomblik hoor hy, en hy wonder by homself, wat gaan in die huis aan? Want is nie altyd dat sy ma daai hoë noot te vang nie. En hy storm af, hy sê, ma is alright. En sy ma staan bo op 'n stoel. En sy wys. Sy sê, daar was nou net 'n muis verby hier gewees. En pa kom natuurlik ook afgestorm en pa sê, wat is fout by liefie? Papa het altyd gepraat van liefie. As hy weet, daar is nou groot moeilikheid. En hy sê, wat is fout? En sy sê, daar's 'n muis in die huis. Jy het die Here gemaak om die astrom, die muise en sulke goeders uit te sorteer. En die wat nog? Die kan. Goed. As 'n paar goeders wat 'n man moet doen. In ons huis is dit slamme van. Slamme van. Kyk daar. Kan julle sien, as jy groot word, seuns, dis 'n volledige pakket wat ons kan toe kom. Moenie worry nie, die dogters het net so volledige pakket. Okay, so ons gaan nie daaroor stry nie. Hulle elkeen het 'n wonderlike pakkie. Ek vat my pakkie elke dag. Okay, goed. Maar papa sê, okay, ons gaan dadelik 'n plan maak. En papa gaan koop 'n muisvalletjie. Weet julle hoe lyk 'n muisvalletjie? Weet jy hoe lyk 'n muisvalletjie? Wie van julle het al muise gevang in jou huis? Okay, great stuff, nee? Maar 'n muisvalletjie is 'n baie gevaarlike besigheid. En pa gaan koop die muisvalletjie en hy sê, "Jong, ons moet die muisvalletjie mooi stel en dan sit ons hieronder of peanut butter." Party mense glo in 'n kasie. Bly nie sê, "Ja, pa, ek het al gesien kasies." Mense sit kasies daar. En so vat papa die kasie en hy sit hom so, daar's 'n plekkie wat lyk of dit die muisetafel is. Op die muisetafel, daar sit hierdie kaas. En daai tafel is mooi blink gevryf. Die muis gaan skoon kaas eet vir die laaste keer in sy lewe. Jy wil aan hê as die muis moet gaan, moet dit 'n goeie kaas wees waarop hy gaan. Okay, so, die kaasie word daar gesit en alles is reg en pa trek hom terug. En hy stel hom mooi. Hy sê, "Bly die sneeu doen 'n mens dit." En hy kyk en sê, "Pa, ek bly pa doen dit. Dis amazing." En so sê sy pa, "Nou al wat ons doen is ons los hom hier en voor jy jouself kan sê mes, is meneer muis op pad uit." So gaan sy pa weg en bly die gaan staan so agter die hoek.
Hy wil nou sien wat gebeur. Hy wil die hele aksie sien. Hy wil sien hoe gaan hy my so na die valletjie. En net as hy happy vat dat hy vas. Hy wil dit so graag sien. En so staan hy en hy hou daai muisvalletjie dop. En hy kyk. Later kom sy pa en hy sê vir wat maak hy? Hy sê pa, ek wil sien wat gebeur. Ek wil die aksie sien. Sy pa sê jy gaan geen aksie sien as muis weet jy is nie naby nie. Gaan na jou kamer toe, jy sal die valletjie hoor. Hy sê pa, ek wil dit sien. Sy pa sê jy moet niks sien nie, gaan kamer toe, die valletjie sal die werk doen. Jy hoef nie bekommerd te wees. So gaan hy na sy kamer toe en op 'n stadium toe hoor hy. En hy weet daai klank het hy nog nie voorheen gehoor. En hy storm af. Hy sê pa, dit was het hom. En sy pa hardloop saam met hom af. Hulle kom al buite en raai wat in die huis. Meneer Muis. Hy's out vir die count. Dis fantasties. En hulle is so opgewonde. Hulle hou mekaar vas en hulle sê wow. En bly die sê, "Jo pa, my valletjie het hom al gevang." Ek het hom al goed gestel. Sy pa sê jy. Hy sê pa, dit was my plan gewees. Dit was my valletjie. Hy het dit gedoen. Hy roep, "Wow, kyk ek het die muis gevang." Pa kry geen eer nie. Bly nie kry al die eer. En hy wys en hy besluit by homself, môre gaan hy definitief vir die hele skool vertel. As juffrou sê mondeling, gaan hy dit inwerk. Maak nie saak of sy praat oor wie ook al hulle moet praat, hy sal inwerk tot hulle eindig by die muis. Want dit is fantasties. Weet julle maats, baie keer in ons lewens dink ons die mense wat in beheer is. Ons moet die hele tyd kyk wat aan die gang is en ons is in beheer van wat aangaan. Maar wie wat het julle agtergekom in hierdie verhaal? Wie was die een wat die hele tyd in beheer was van alles en alles gekoop het en alles gepak het en alles gesit het en alles gestel het? Bly die se pa. Weet julle ons hemelse pa is in beheer van alles. Is in beheer van alles. Wie wat kan ons doen? Ons kan rustig wees en doen wat hy vir ons gegee het om te doen. Terwyl hy in beheer is van alles. Is dit nie wonderlik nie om te kan weet, ons kan terugsit en sê, Here, U's in beheer. OK, ons hoef nie bang te wees nie, ons hoef nie te vrees nie, niks nie. God is in beheer. OK. Alraai, wie van julle gaan muise vang? Great stuff, gaan vang hulle. OK. En ek dink nie daar's veel mense wat al is hulle Greenpeace wat te mal oor muise is. Alraai, goed. Daar sê, kom ons staan en dan sing ons lekker saam al was ek nie daar nie. Skies toch? Al was ek nie. OK, toe maar met. Ek en my seun se kommunikasie. Goed. As hy weer kom, kom al uit sy kinder. As hy kinder, wat hy nog toe by hom te weer. Ja, wat kom die Here, en sin tot sy Here. Ja, kom weer verseker, om ons te kom haal. By die Vader, maak hy vir ons voorbij. Hy hou nie van
Maak ons Bybel so by Johannes 17. Johannes 17. Johannes 17 van vers 13 af. Kom ons buig ons hoofde voor die Here. Ja, Here, U woord is die waarheid. Dis U wat spreek as ons Bybels oopmaak. Elke keer as ons besig is om die woord te lees, is dit U wat hardop met ons praat, duidelik. Die gebed van ons harte is dat elkeen van ons sal erns maak met die woord. Ons nie na die woord toe sal kom met ons eie idees en eie gedagtes nie. Want ons is maar net mens. Duidelik, soos gras. Een oomblik hier en die volgende oomblik weg. En daarom, Here, kan ons nooit ons vertroue plaas op die mens of wat mense sê nie. Want wat mense sê en hoe mense ding verander van tyd tot tyd, maar U woord bly dieselfde. Daarom, Here, vanmôre het ons gekom met 'n ontvanklike hart, want ons wil hê dat U met ons moet praat. Ons wil ons lewens inrig volgens U woord. En ons wil doen wat U woord van ons vra. Daarom, Here, ons praat, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Johannes 17 van vers 13 af. Maar nou kom ek na U toe, en ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het hulle die woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in die waarheid, U woord is die waarheid. Amazing gedeelte. Geseënd is elkeen wat die woord hoor en dit ook doen. So ongelooflik as jy by vers 13 begin en jy kyk wat veroorsaak word, wat gebeur die oomblik as ons besig is met die woord. Luister na vers 13 weer. Maar nou kom ek na U toe, ek spreek hierdie dinge in die wêreld. Alles wat hy tot dusver gesê het hy gespreek in hierdie wêreld, sodat wat kan plaasvind, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Alles wat hy tot dusver gesê het hy gesê, sodat die blydskap volkome in hulle kan wees. Hy het dit voorheen al gesê, in Johannes 15, vers 10 en 11, sê Jesus die volgende, as julle my gebooie bewaar, dit beteken alles wat ek gesê het. As julle dit bewaar, as julle dit doen, alles wat ek vir julle gesê het, as dit vir julle belangrik is, wat ek vir julle gesê het, as julle daaraan vashou dit wat ek vir julle gesê het, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Vers 11, dit het ek vir julle gesê, dat my blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Die woord van God veroorsaak wat in ons lewens as ons dit bewaar? Blydskap, vreugde.
Wat het ons dusver gesien in die afgelope hoofstuk, in die afgelope klompie verse? Wat het hy gesê die hele tyd? Hy het eers vir hulle vertel, hy gaan sterwe. Die oomblik as hy sterwe en hang aan 'n kruis, moes hulle nie hartseer gewees het. Hulle moes geweet het, hy het dit beloof. En sy sterwe aan die kruis sou vir hulle die oorwinning bring. Dit was 'n beplande aksie voor die grondlegging van die aarde. Niemand het Jesus, hy sê dit self, niemand neem my lewe van my af weg nie. Ek gee dit uit my eie. En daarom behoort Christus se sterwe vir hierdie mense 'n tydperk te wees, al verloor hulle nou vir Jesus en hulle dink hier sterwe hy, dat hulle sal weet, dit is beloof, dit moet so wees, en dit veroorsaak met vreugde in hulle lewens. Jesus het verder gesê, dat hulle nie bekommerd te wees nie. Hy en die Vader hou hulle vas. Dis nie net hy wat hulle vashou nie, dis die Vader ook wat hulle vashou. En hoekom hou die Vader hulle vas? Want die Vader hou hulle vas omdat hy hulle gekies het voor die grondlegging van die aarde. En omdat hy hulle gegee het vir die Seun, en die Seun en die Vader hou hulle vas. As jy dit weet, moet jy ongelooflike vreugde in jou lewe hê. As jy weet dat dit God is wat jou vashou, en dat dit nie jy is wat God vashou nie, moet dit vir jou ongelooflike vreugde gee. Imagine as dit jy is wat God vashou. Ek weet nie van jy nie, maar as dit gegaan het dat dit afgehang het van my, kan ek dit vandag verloor. Is dit nie so? So daar kan nooit vreugde wees in my lewe as dit enigstens van my afhang. Maar imagine, dis alles in sy hande, en is hy wat vashou, en is hy wat in beheer is. Wat veroorsaak dit by my? Vreugde. As jy my woord bewaar, as jy hoor wat ek sê, as jy dit jou eie maak, wat gaan gebeur in jou lewe? Vreugde. Judas sou verlaat het, en Judas sou verlaat het omdat hy nooit deel was van hulle. En so het Jesus ook vir hulle beloof, daar gaan baie wees wat gaan verlaat. Maar die rede hoekom hulle verlaat, is dat hulle nooit deel is nie. Moet nooit twyfel in jou redding, omdat ander die kerk verlaat nie. Moet nooit beginne twyfel oor wat God gedoen het in jou lewe, omdat ander mense wegstap nie. Die rede hoekom hulle wegstap, is omdat hulle nooit deel was nie. Jy is deel. Weet jy weet hoekom jy deel is. Jy weet hoekom jy in jou hart ervaar dat jy deel is. Hoe weet jy is deel? Want jy het 'n begeerte om God gehoorsaam te wees op sy woord en sy vereiste, en nie wat jy dink nie. Dit alleen is 'n teken dat jy in hom is. So hy wil vir ons sê, hoor hierso, as ander mense weggaan, as ander mense verlaat, ja, dis 'n hartseer moment. Ja, dis sleg as mense die kerk verlaat. Ja, dis sleg as mense hulle rug dra op wat Christus vir hulle beloof het. Maar onthou een ding verseker, daai mense was nooit deel daarvan nie. Moet nooit dat dit jou vreugde steel wat jy in Christus het nie. Ek het dit vir julle gesê, sodat julle vreugde sal hê. Hy bid vir ons. Hy vertel vir hulle, ek bid vir julle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar ek bid vir julle. Die oomblik as ek besef dat God, deur Jesus Christus, wat God self is, vir my ingetree het, dat hy vir my gebid het in Getsemane, dat hy die een was wat die hoëpriester is, wat vir my gedra het op sy bors aan die kruis van Golgotha, vir my spesifiek, dat hy volgens Hebreërs 7:25 leef om ewig vir my in te tree. Daar's die een oomblik wat verbygaan, wat God nie besig is om deur sy lewe vir my in te tree nie. En wat gebeur met die gelowige in die oomblik as hy dit hoor en hy dit weet? Blydskap, vreugde. In Johannes 1 skrywe Johannes vir die gemeente en hy sê vir hom, ons skrywe hierdie dinge aan julle. Ons skrywe hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees.
Ons het al hierdie dinge aan julle geskryf, ons vertel vir julle oor wie Jesus is en wat hy kom doen het. Dat hy kom woon het tussen ons, dat hy kom wandel het tussen ons, wat hy bewerkstellig het. Ons vertel julle al hierdie dinge sodat julle blydskap volkome kan wees. Ek wil hê jy moet daar op Psalm gaan kyk, wat hierdie vir my mooi illustreer, die blydskap wat ons kry, as ons verstaan wat God vir ons gedoen het. Psalm, kom ons begin by Psalm 4. Ek wil 2 psalms lees. Psalm 4. Vers 6. Offerandes van geregtigheid. Wat beteken offerandes van geregtigheid? Doen wat reg is. Doen wat reg is. Okay. So, doen wat God van jou gevra het, bewaar sy woord, doen wat hy gevra het. Offerandes van geregtigheid en vertrou op die Here. Baie sê, wie sal ons die goeie laat sien? Verhef oor ons die lig van die aangesig, o Here. Mag ons jou aangesig sien, o Here. Dan vers 8. Groter vreugde het U in my hart gegee, as wanneer hulle koring en hulle mos oorvloedig is. Dan kom ons net vers 8 vir mekaar sê. As jy kind van die Here is, en jy verstaan, en hoe meer jy die Bybel lees, hoe meer verstaan jy wat Christus vir jou kom doen, en dan meer verstaan jy wat die Vader doen, hoe meer verstaan jy wat die Heilige Gees kom doen, hoe meer dit in jou lewe, oor jou lewe spoel, die wete van wie God is, deur sy woord geopenbaar in jou, hoe meer dit plaasvind, hoe meer is daar oorvloedige vreugde in jou lewe, meer as wat die wêreld vreugde het, as hulle koringkies ingesamel het. As hulle die koring ingesamel het, en die hele vragmotortjie so oorlaai, en die boer kyk aan haar, en hy sê, woe! Groter vreugde het die kind van die Here om te verstaan wie hy in God is. Groter vreugde as wat? Die koring en hulle mos oorvloedig is. Mos is die wyntjies. Groter vreugde as die mense wat by die tafel sit en die wynbottels word daar neergesit. Jy gesien al die mense vreugde. Jy al gesien die wêreld in vreugde, hulle kry ewe skielik as die wyn inkom. Dit is asof alles verdwyn. Hulle is nog besig om met mekaar te praat, hier kom die brandewynbottel. Groter vreugde. Groter vreugde as daar koring is en oorvloed mos is by die kind van die Here. Groter vreugde. Ons gaan nou nog 'n bietjie verder oor gesels, maar dis ons probleem. Ons probleem is, ons vreugde is nie groter in wat ons in Christus het, as wat die wêreld vir ons kan bied. Dis waar ons probleem het. En dan sê hy vers 9, ek wil in vrede gaan lê met eens aan die slaap raak. Iemand wat kan gaan lê en net aan die slaap raak, is iemand wat het? Vrede. Want U, o Here, alleen laat my in veiligheid woon. Wonder hoe weet hy dit? Kom ons gaan kyk na Psalm 23. Baie bekende psalm, maar ek wonder baie keer lees ons hom regtig waar. Psalm 23. Een psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Niks in hierdie wêreld sal my ontbreek, as Christus my herder is. So as enigiets jou ontbreek, as Christus jou herder is, weet, dat daai ding wat jou ontbreek, het jy nie nodig. Want niks sal jou ontbreek nie. Is dit waar? Ok. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Niks sal my ontbreek nie. Enigiets wat die wêreld vir my beloof, wat die wêreld dink is belangrik, dit mag my ontbreek. Maar dit wat belangrik is in my geestelike lewe, sal nooit my ontbreek nie. Vers 2. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen.
Kyk, so amazing, hè? Groen weiveld. Waters waar is, lei hy my heen. Hy is die een wat my lei na hierdie plek toe. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil, spore van geregtigheid, om te doen dit wat reg is. Vers 4, al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en die staf die vertroos my. Die stok en die staf beteken, daardie tye van absolute lyding, waar U ook in beheer is daar tot wat van my lewe, tot opbou van my geestelike lewe. Ek ervaar dit in my lewe, en daarom, het maak nie saak waarheen ek gaan nie, ek het vertroosting, U is in beheer. Vers 5, U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders, U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor, dis vreugde. My beker loop oor. Dis daai tyd wat jy jou beker sit, en jy het jou vrugtesappie of jou water of wat ook al, en jy vat die beker daar en jy begin hom in te gooi. En dan kom daar 'n punt wat dit so half lyk of dit gaan oorloop. En dan wil jy sê, okay, nou, God gaan in sy almag en hy sê, die oomblik as jy dink is nou, dit is te veel, dan gooi ek nog. Sodat alles wat in my woord is, so oor jou spoel, dat jy sê, Here, ek het oorvloed. En jy gaan nooit ervaar as jy nie besig is met sy woord. Want jy moet my woord bewaar. Jy moet my woord bewaar, want as jy my woord bewaar en jy wandel in geregtigheid, sal jou beker oorloop. Sal jy ervaar hoe ongelooflik wonderlik en goed ek is vir jou. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in die lengte van dae. Dawid afsluit mee, ek gaan tuis wees daar waar ek nooit gaan afskeid neem van hom nie. Vreugdevolle, wonderlike tyd. Blydskap. So van die begin af, is dit wat die psalmdigters vir ons vertel, is dat ons wandel in sy geregtigheid, dat ons sy woord bewaar. Wat sal daaruit voortvloei? Vreugde, blydskap. Romeine, Nuwe Testament, Romeine 14 vers 17. Want die koninkryk van God is nie in spys en drank nie. So die koninkryk van God gaan nie oor al jou bossies nie, en wat jy het om te drink nie. Die koninkryk van God is nie spys en drank nie, dit gaan nie oor wat ek hier fisies het nie. Dit is nie waaroor die koninkryk van God gaan nie. Dit gaan nie daaroor, as ek baie het, is ek baie geseënd nie, en as ek min het, is ek min geseënd nie. Die koninkryk van God gaan nie oor wat jy hier het nie. Het gaan nie oor spys en drank nie. Maar geregtigheid, doen wat reg is. Vrede, wat God in ons lewens kom gee deur Christus Jesus. Blydskap in die Heilige Gees. As jy wil weet of iemand 'n kind van die Here is, wat gaan die kenmerk wees dat hy deel is van die nuwe koninkryk? Hy gaan God se woord bewaar, hy gaan geregtigheid doen, hy gaan vrede in sy lewe hê, en hy gaan 'n blydskap hê. Want wie veroorsaak dit? In die Heilige Gees. In die Heilige Gees. Miskien vra jy vir my, Johan, maar ek het nie die blydskap. Ek het nie altyd die blydskap. En ek wil jy moet in jou lewe gaan kyk. Wanneer verloor jy die vreugde in jou lewe? Die oomblik as jy begin om 'n leuen te glo. Die oomblik as jy jou oë begin vestig op die hier en nou, in plaas van die koninkryk wat alreeds ek deel is in Jesus Christus. Dis die oomblik wanneer ek my vreugde verloor. Gaan kyk waaroor beklei jy en jou vrou met mekaar. Is dit koninkryksgoed? Hy wil nie laas julle beklei oor die koninkryk. Vroukie, jy lewe nie voluit vir die Here. My man, kom ons moet voluit vir die Here lewe. En dan raak julle van mekaar kwaad. Nee, jy raak kwaad. Vir wat? Wêreldse dinge. Dit steel jou vreugde. Waarop is ons gedagtes die meerderheid van tyd deur die week? Vertel vir my, waarop is jou gedagtes die meeste van die tyd deur die week? Op die Here? Sy koninkryk? Die wêreld. Die wêreldse dinge. En jy is die hele tyd besig om jouself af te vra, hoe kan ek nog meer van dit kry?
oorlaai met alles wat jy nodig het en jy kyk na die wesens, die weeskinders in die wêreld wat sonder 'n vader is en jy begeer wat hulle het. Waarvan as ek jou 'n weeskind maak? Waarvan as ek my liefde van jou al wegtrek en jy kry wat hulle het? Ek wil nie daai dag hê nie. Ek wil dit hê. Here, vat alles van my al weg. Ek wil net U hê. En om die stem van die Here te hoor en te sê, jy sal nooit my verloor nie. Daarom hoef jy nooit jou vreugde te verloor nie. Vreugde in ons lewens. Romeine 15 vers 13 sê, mag die God van hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof. So my dat die blydskap en die vrede altyd saamgaan, is dit nie? Blydskap, vrede deur die geloof. Dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Hoe meer ek groei in God se woord, hoe meer ek God se woord bestudeer, wat gaan die kenmerk wees in my lewe, wat gaan meer raak? Kom op, vertel jou gou iets. Iemand wat sy doktersgraad het in die woord van God, kan nie so rondloop nie. Ok, hy het definitief ergens 'n doktersgraad, maar definitief nie in die woord van God. Hoe meer ek die woord van God lees en hoe meer dit oor my spoel wie God is en wat hy kom doen het. Is dit nie wat ons ervaar in hoofstuk 17 die hele tyd nie? Ons besig met Johannes 17 is nie. Die woord spoel oor ons en hoe meer ons dit hoor, hoe meer opgewonde is ons. Ons kan nie genoeg kry nie. Daar's vreugde. Die oomblik as ons die woord van God in ons lewens het, wat sal dan plaasvind in ons lewens? Want God beloof dit ook. God beloof ons, wat sal plaasvind die oomblik as jy die woord bewaar, doen wat die woord sê, die woord deel raak van julle lewens. Wat sal dan gebeur? Hy begin dit al reeds vir hulle te sê vroeg in Johannes. Luister wat sê hy vir in Johannes 15, vers 18 en 19. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my julle voor julle gehaat. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Tweede punt. Hoe weet jy is uitverkore van die Here? Die wêreld haat jou. Die wêreld haat jou. Want as jy nie deur die wêreld gehaat word nie, beteken dit jy's nie besig om vir die Here te lewe nie. En as jy nie vir die Here besig is om te lewe nie, hoe kan jy uitverkorene wees? Maar as jy sy woord bewaar, sê hy vir jou, net soos hulle vir my hanteer het, net soos hulle vir my hanteer het, so sal hulle vir julle ook hanteer, want julle bewaar my woord, net soos ek die woord bewaar het van my Vader wat in die hemel is. Johannes 17 vers 16, as jy nou net vers 16 kyk daar, hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Hulle is nie van die wêreld. Kinders van die Here, jy is nie van hierdie wêreld nie. As jy wil weet een van die betekenisse van wat beteken heilig, agios in die Grieks, wat beteken dit om heilig te wees? Van die Ou Testament leer ons wat heiligheid beteken. God sê vir hulle, ek wil hê julle moet afgesonder wees van die res van die volkere. Beteken dit dat ander volkere nie deel geraak het van Israel? Nee, hulle het. Tuurlik het hulle deel geraak. Maar die oomblik as hulle deel geraak het, wat moes hulle doen? Hulle moes 'n klomp goedes doen, hulle moes hulle self besluit. Eerste van hulle. Hulle moes nie beskiklik nuwe kos tradisie hê, hoe hulle moet eet. Hoekom het God al daai goedes gesit? Sodat hulle afgesonder kan wees, heilig kan wees van die res van die wêreld. Dat die res van die wêreld kan sien, hulle behoort nie aan die wêreld nie, hulle behoort aan iemand anderste.
En dit moes die vraag gewees het wat die volkere vir Israel gevra het, aan wie behoort julle? Dat julle anders te lewe as ons. En dan moes hulle sê, ons is afgesonder vir God. Ons behoort aan God. Luister na wat sê Levitikus 25 vers 23. Die grond moet ook nie vir altyd verkoop word nie. Dis al julle gedagte van die oomblik as jy grond verkoop het in Israel, het die ander persoon het gekoop, maar hy het dit net gekoop vir 'n bepaalde tyd. OK? As die 50 jaar terug was, verby was, dan was al daai grond teruggegee na die oorspronklike eienaar toe. OK? So geen grond het ooit aan jou behoort nie. Het sal goed wees as iemand dit vandag ergens wil net leer in Suid-Afrika. Dat alle grond behoort aan God. En as ek my grond verloor, is God se. Weet jy wat sê? Die grond moet ook nie vir altyd verkoop word nie, want die land is myne. Die land is myne. Dis nie joune nie. So wat as God op 'n stadium kom en sê ek wil jou land hê? Gee my jou land terug. En wat ook al 'n manier hy gebruik om my land van my al weg te vat. Wat moet ek sê? Here, die land was nooit myne nie. Wat sal gebeur as Christene hierdie goeders begin vang? Ek luister na Christene en dink met myself, ergens verstaan, lees ons 'n ander Bybel. My Bybel sê jy moenie in opstand kom nie. Dis wat my Bybel sê. My Bybel sê, as hulle jou 100 kleed van jou af eis, gee ook jou boekleed. Nou luister wat ek sê. Okay, Johan. Kan ons na die ander toe gaan? Hier is 'n bietjie taaf. Wat het gebeur? Kan jy nou verstaan? Wat gebeur nou? Kom ons vat dit. Ons maak dit baie prakties, want ek wil hê jy moet dit prakties ervaar. Ons baie keer as jy Johan, okay, jy was daar broer, my gebeur. Ek wil hê jy moet so prakties wees. Wat gebeur as dit nou plaasvind in my lewe? En ek sê, Heer, dankie vir die tydperk wat U hierdie grond vir my en my familie gegee het. Here, gee dit vir U terug. En jy het vreugde in jou lewe. Wie weet jy interessant? Jou vreugde kan niemand steel van jou. En ek wil vir jou sê, daar's baie mense daar buitekant in die wêreld en jy weet van hulle wat duisende en duisende hektaars het en hulle is nie gelukkig. Jou geluk is nie in die hoeveelheid besittings wat jy het nie. Jou geluk lê dat jy die koning van alle konings in jou lewe het. En die kinders van die Here, ons vergeet dit. Ons lyk soos die wêreld. Ons praat soos die wêreld. Ons kom by mense en dan sê hulle hierdie goed is vir ons. Lyk vir my, die regering gaan ons grond steel. En dan sê jy, ja, nee, ek dink dit is onregverdig. In plaas dat jy sê, hoor die ouens, het ons al ooit gedink dat al vat God die grond, want onthou, dis hy wat in beheer is, geen mens nie. Jy dit geweet? Bybel sê dit. Toe hy vir Nebukadneser stuur, was 'n Nebukadneser wat gekom het. God sê ek gebruik Nebukadneser as my diensknegt. Kores as my diensknegt. Die ANC regering as my diensknegt. As my diensknegt. En ek gaan dit gebruik sodat wat in jou lewe kan plaasvind. Dat jy vreugde kan hê. Dat jy vreugde kan hê, wetende, ek is 'n koningskind, en dit wat ek in die Here het, kan niemand van my al wegvat. Voel dit nie lekker nie? Voel jy jou, gaan 'n las af. Okay, kom, vat dit. Imagine ons môre, imagine wat gebeur. Ek sien nie dit gebeur nie, maar imagine, môre sê die regering van die dag, wie ook al dit is, miskien kom die EFF volgende week in bewind. Who knows? Ek dink jy ek is bekommerd daaroor.
My God is absoluut soewerein in beheer. Ek het geen probleem wie aan bewind kom nie, want God sê, die wat aan bewind kom het ek aangestel, en hy wil iets vir my leer daardeur. So prys sy naam, maak nie saak wie aan bewind kom nie. En nou moet ek vlug vir my lewe. En daar is my ou huisiekie. Is amper afbetaal, so die bank moet maar die les van. Daar gaan ek oor die grens. Met vroukie en kindertjies. My kinders is al groot, so hulle sal miskien op 'n ander pad, ander land toe gaan. Maar weet jy wat? Daar waar ek kom, gaan ek een doel voor oor hê, is om vir mense te vertel, my God lewe. En die oorwinning wat hy in my lewe gee, kan niemand van my wegvat. Ek kan maar pappies eet. Ek doen dit in vreugde. En ek was daar al in my lewe. En weet jy wat? Ek het vreugde gehad. Die wêreldse dinge gee nie die vreugde nie. Dis wat God sê, my woord gee die vreugde. In hierdie wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Luister na 1 Kronieke 29 vers 15. Want ons is vreemdelinge en bywoners voor die aangesig, soos al ons vaders. Ons daal op die aarde soos 'n skaduwee en daar is geen verwagting nie. Ons daal soos 'n skaduwee, dan is dit verby. Ons is vreemdelinge en ons is bywoners in hierdie wêreld. Hebreërs bevestig dit as hy die Ou Testament aanhaal van die manne van geloof, vroue van geloof. Hebreërs 11 vers 13. In die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die beloftes te verkry. Maar hulle het in die verte gesien en geglo en begroet. Wat het hulle gedoen? Hulle het gehoor van die beloftes. Daar's 'n belofte van 'n verlossing. Elke keer as hulle die lam geoffer het, hulle geweet, daar moet iemand kom wat sterf. Die lam kan dit nie wegvat nie. Iemand sal kom. En hulle het gekyk in die toekoms en gesê, daar gaan kom. Maar hulle het nie die belofte verkry nie. Hulle het dit nie geontvang in hulle lewens nie. Ons kyk daarna en ons sien, wow, kyk God se plan. Hulle het gekyk en gesê, ons weet ons kan dit sien. Ons weet dit gaan kom. En hulle en die engele, van die engele was net so begeerig geweest om God se plan te sien. Hoe gaan God dit uitwerk? Maar hulle het dit in die verte gesien en geglo en begroet. En het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Ek dink dis een van die grootste dinge wat moet begin plaasvind in ons lewens, vir jou en vir my, as ons by die punt kom en besef, ek is 'n vreemdeling en bywoner in hierdie wêreld. As die Here vir my geld gee om te gebruik dit tot eer en verheerliking van sy naam. As hy alles wegvat, prys hom. Maar dis niks om aan vas te hou nie, want is nie joune nie. Jy is 'n vreemdeling en 'n bywoner op aarde. 1 Petrus 2 skryf hy vir die gelowiges, 1 Petrus 2 vers 11. Geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge om julle te onthou van vleeslike begeertes wat stryd voer met die siel. Onthou julle daarvan. Weerhou julle daarvan. Julle is vreemdelinge en bywoners in hierdie wêreld. En die oomblik as jy 'n vreemdeling en bywoner is in die wêreld, wat gaan met jou gebeur? Jy gaan my woord bewaar en die wêreld gaan jou haat. Daar's 'n goeie voorbeeld hiervan. In Suid-Afrika op hierdie stadium, baie vlugtelinge kom in Suid-Afrika in. Hoe word hulle ontvang in die woongebiede waar hulle bly? Hoekom? Hulle is nie van hier nie. Hulle is nie van hier nie. Hulle is 'n bedreiging. Die Here sê vir ons is ook nie van hier nie. En terwyl ons in hierdie wêreld in lewe, en omdat ons nie van hier is nie, hoe gaan die wêreld oor ons voel? Gaan ons haat. Want jy's vreemd. En as jy nie vreemd voorkom nie, is omdat jy nie vir die Here lewe nie. Jy moet vreemd wees. Het jy altyd gevoel jy's vreemd? OK, as mense met jou praat weer volgende keer oor die regering, wees net absoluut vreemd. Wees net totaal vreemd. Die ouens moet na jou kyk, as jy iets sê, dan moet hulle sê. Elke keer is jou mond op man. Later dan sê hulle vir jou, OK, as nie jou nie. Want dis wat gebeur, is dit nie?
Elke keer as jy begin om te sê wat God se woord sê, en weet wat, nee? Toe hy die bergpredikasie kom verkondig het Jesus, en hy stap op die toneel, en hy kom op die toneel en hy preek sy preek, en hy sê vir hulle, geseënd, Makarios, gelukkig. Terselfdertyd hy sê, gelukkig, Makarios, gelukkig. Hy sê, gelukkig is die wat arm van gees is. Gelukkig is die wat honger en dors is. Wie wat die res van die mense, jy het nie idee wat die res van die mense gedink het op baie stadium. En dan hier is gekyk en sê, hulle nie verstaan, is dit nie? Hulle nie verstaan, hulle het hom nie verstaan nie. Elke keer as hy gepraat het hulle, en dis wat met ons gebeur. Mense, dis ons grootste probleem, ons lyk te veel na die wêreld, jy en ek. Ons lyk soos die wêreld. Daarom skok ons nie die wêreld deur die evangelie wat ons uitdra nie. Skok hulle nie. Ons sit by hulle en hulle praat oor goedes en ons sê ja, nee, ek is net so bekommerd oor die toestand van ons land. Kom ons bid vir die toestand, dis terrible. Weet jy, ek het oorwinning in hierdie stadium. Ek glo die Here is in beheer en jy? Ek glo my God is in beheer. En wie wat? Al vat hy alles van my weg. Mag sy naam geprys word deur my lewe. Want my evangelie is nie, hy is absoluut in beheer, hy sal dit nooit toelaat. Rubbish. Ek wil vertel van die wonderlikste kinders van die Here, die Hugenote, die Franse Hugenote. Baie moes hulle vlug. Baie van hulle moes Suid-Afrika toe vlug. Hoekom? Dat in die land waarin hulle gewoon het, hulle besig was om doodgemaak te word. Dink jy is beter as die Franse Hugenote, die reformatore wat gesterf het vir hulle lewe, die vroeë kerk? Is jy enigstens beter as hulle? Ons lewe in 'n tydperk wat ons ongelooflik rustigheid ervaar. Ten spyte daarvan dat die wêreld ons haat, is daar rustigheid. Niemand kom na jou deur toe en klop aan jou deur en sê, kom uit, ons wil jou doodmaak. Maar ons is vreemdelinge in hierdie wêreld. Terwyl ons vreemdelinge in hierdie wêreld is, moet ons vashou aan God se woord, aan sy waarheid. Dis wat hy sê, bewaar hulle. Vers 15, ek bid nie dat julle die wêreld wegneem nie, maar dat julle van die bose bewaar. Die bose wat in hierdie wêreld is, wat rondloop, gaan een ding die hele tyd probeer doen. Wat doen die bose? En ek wil weer dit sê, die bose is nie die mense op met die swart kleedjies op die berg wat besig is om te bid nie. Hulle is nie van 'n myl. Die bose is die predikant wat voor staan in die kerk en die Here se woord so 'n bietjie verdraai. Dis die bose. Satan kom na Eva toe en hy sê, het God gesê. Dis die bose. Die bose sê, dis duidelik wat God gesê het, maar het God dit regtig waar bedoel? Johannes 8 vers 44 praat Jesus met hulle, hy sê, julle het die duiwel as julle vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Wat is die begeertes van jou hart? As die wêreldse begeertes is, dan is die duiwel jou vader. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af, en staan nie in die waarheid nie. Omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie. Omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. Hy is 'n mensemoordenaar. Wat wil die duiwel met jou en jou familie se lewe doen? Hy wil dit vernietig. En hy kom vertel vir jou goedjies, en hy kom kleer dit so mooi in. Jong manne, daai meisietjie wat so pragtig lyk. En jy kyk na haar en sê, en sy is nie 'n kind van die Here nie. Klippe kan die res van jou lewe. Dit wat met jou gebeur. En dametjies, daai ouetjie wat so oulik lyk nou. Vandag maak hulle nie eens met die deur vir jou oop nie, maar daar was 'n tyd dat hulle jou die deur vir jou oopgemaak. En dan sê hy, ag, ek sal so goed vir jou sorg. Hy doen. Okay. Sy hele lewe, sonder dat hy Christus in sy lewe het, sy hele lewe draai net
oor onsself. En die duiwel gaan hom gebruik in jou lewe om jou lewe te verwoes. Dis kom een van die eerste dinge wat hy van jou vra is om met hom seks te hê. Sodat hy jou lewe kan verwoes. Bly by die waarheid. Die Satan wil nie die waarheid van ons vertel nie. Hy lieg. Elke keer as hy praat, dan is dit 'n leuen. Daar jy die profeet wat gekom het, hy moes die opdrag van die Here, hy kom na die koning toe en hy sê vir die koning, so sê die Here. En die koning sê vir hom, mag hom eet saam met my, kom drink saam met my, onthou julle daai? En hy sê, koning, ek mag dit nie doen nie, want God het gesê, ek mag nie eet of drink in hierdie dorp nie. En toe hy uitgaan, wie ontmoet hom? 'n terroris. Dis wat ons dink. Jy sien hom van ver af, lang hare en 20 oorbel in sy ore. Kom hy hier aan, sê vir jou iets. Jy kan hom sien man, jy kan hom sien daai ou moet jy nie vertrou nie. Nee, hy is 'n profeet van die Here. Hy sê, het die Here gesê? Nee man, die Here het vir my gesê, ek moet gou vir jou kom roep, kom eet by my en kom drink by my. Hy man is doodgevind deur 'n leeu op die pad. En dis elke keer wat gebeur as jy luister na dit wat die duiwel vir jou vertel. As jy nie sy woord bewaar nie, is dit wat elke keer in jou lewe gebeur. Jou lewe word vernietig. Bly in die woord. Bewaar die woord. En as jy die woord bewaar, wat sal jy hê? Vreugde in jou lewe. Elke keer vreugde in jou lewe. As jy nie vreugde in jou lewe het nie, raak stil. Sê die Here, Here, wat op hierdie stadium is besig om my vreugde van my al weg te steel? Waar is ek besig om die duiwel se leuen te glo in my lewe? Want ek het nie vreugde nie. Wat is dit? En bid en deur die Heilige Gees se werking in jou lewe gaan die Here vir jou wys. Hierdie ding in jou lewe gee jy nie vir my nie. Of dit jou werk is, hierdie deel van jou werk behoort nie aan my. Hierdie deel van jou familie behoort nie aan my. En hierdie goedes is besig om jou vreugde te steel, totdat jy dit vir my gaan teruggee. Het jy vreugde? Het jy vreugde? Dis een van die belangrikste vrae vir 'n kind van die Here. Een van die belangrikste eienskappe groot van 'n kind van die Here is dat hy vreugde in sy lewe het en mense moet dit kan sien. Hy het oorwinning terwyl ander nie die oorwinning het nie. Jy sit nooit op moed verloor se vlakte nie. Met handjies in die hande en sê, Kan ek vir jou iets vertel? Toe my ouma grootjie gelewe het sy vir my pa gesê, ek is bly, ek word nie groot in julle tyd. Gelukkig in my tyd, soos in my voorvaders se tyd, was God 'n lewendige God. En hy lewe vandag. En hy lewe hier binne in my. Amen. Kom ons buig ons hoof. Here, met vreugde in ons harte, kom ons na U toe en sê, Here, ons wil U loof en prys vir alles in ons lewens. Ja, Here, dit wat belangrik is, kan niemand van ons al wegvat. En daarom het U van die begin af in U woord vir ons vertel wie U is. U het vir die disippels presies vertel wat U kom doen het, wat gaan gebeur. Sodat hulle nooit in 'n toestand van angstigheid sou wees nie, maar sou geweet het, my God is in beheer, maak nie saak wat in hierdie wêreld aangaan. Here, in hierdie boodskap moet uitgebasyn word in 'n wêreld waar ons leef. In 'n Suid-Afrika waar mense
so graag in 'n toestand beland oor die belaglikste goeders. Asof U nie 'n lewende God is. En met die toestand van ons lewens proklameer ons vir die wêreld dat U dood is. Mag ons as kinders van U ophou om die duiwel se leuns te glo. Mag ons vashou in die wonderlikste boodskap van 'n Vader wat ons so lief het, dat hy sy seun gestuur het, wat ons so lief het, dat hy aan die kruis gesterf het, dat hy intree vir ons, dat hy ons so lief het, dat die Heilige Gees gekom het, dat hy ons vashou, dat hy vrede in ons lewens laat deurbreek, dat hy blydskap in ons lewens laat deurbreek. Here, ons is oorlaai, ons bekers loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ja, Here, met die verstaan dat die koninkryk nou al reeds begin het, ek sal tuis wees in die koninkryk van nou af tot in die ewigheid. Aan U alleen kom die aanbidding van ons harte. Amen.